True Crime South Africa, die Afrikaanse weergawe, vertel hierdie week van hoe een man se droomplanne vir sy goue aftrede bewapen is teen hom en gelei het in sy griemoord. André Kleinsmith het in 2016 by Telkom afgetree en hy het beplan om sy aftreejare te spandeer met die nuwe vrou aan sy sy, Hanna Henning. Hulle het saam ingetrek en dus so het hulle gelukkig saam gebly. Hy sou golf speel in Alberton in Gauteng. Maar daar was 'n kinkel in hulle storie. Hanna se seun, Joan. Hy sou op die ou einde saam met Hanna beplan om André te vermoor. Hulle sou daarmee weggekom het, was dit nie vir die gewete van een ander jong man nie. Dit het hom gelei reguit na die polisiekantoor, waar hy bely en die storie uitgekom het. Gaan luister op Jackpod by jacarandafm.com of waar jy ook al jou ander gunsteling potgooi reekse kry.